Aan die vloekhout. Ons lees Lukas 23 vers 1 tot 49, asook Johannes 18 vers 28 tot 19 vers 37. Dis al laatoggend voor Petrus die moed het om weer sy gesig te wys. Hy probeer sy ore toedruk as hy die groot skare Jode woedend hoor raas en skreeu en vloek. Hy loop sleepvoet in die rigting van die lawaai. Sy hart is swaar. Hy verwag die ergste. En voor hom sien hy die man in bloed deurdrenkte klere tussen die malende massa wat in 'n nou straatjie teen die bult opsukkel. Die skare dreun sing, al vuis swaaiende, kruisig hom, kruisig hom. Petrus voel naar. Is dit nie dieselfde mense wat vroeër die week nog gesing het, loof die koning wat in die naam van die Here kom nie? Petrus voel lus om sy swaard uit te pluk en 'n pad oop te kap na sy meester daarvoor. Sy emosies is 'n warboel van droefheid, woede, skuldgevoel en magteloosheid. Hy hoor twee mense gesels. Foei tog, die arme man het nie 'n vel op sy rug oor nie. Pilatus het hom glo verskriklik laat gesel. Ja, en toe laat kom hy 'n skottel water en was sy hande in onskuld, en hy gee die man oor om te laat kruisig. Verbeel jou, en dit nadat hy die man onskuldig bevind het. Petrus volg die skare op 'n afstand na die walglike kopbeen, Golgotha, waar al Jerusalemse misdadigers gekruisig word. Hy sien hoe dat Jesus val onder die gewig van die kruishout wat hy dra. Hy sien ook dat iemand anders dit deur een van die soldate opgekommandeer word om die swaar balk vir Jesus te dra. Eers later sou hy hoor dat dit sy naamgenoot Simon was, 'n man uit Sirene, Alexander en Rufus se pa. Daarvoor iewers herken hy 'n paar bekendes. Hy wil sy pad na hulle toe deurworstel, maar dan oorval die skaamte van sy liderlike verloning hom weer, en hy besluit daarteen. Op 'n afstand bly staan hy wanneer die soldate met Jesus by Golgotha aankom. 'n walglike doodse reuk hang swaar om die plek. Petrus draai sy gesig weg as hy aanskou hoe dat hulle sy meester se klere van hom afstroop, sodat hy nakend in al sy skaamte daar staan voor almal. Hy snak na sy asem as hy sien hoe erg die meester se liggaam verinneweer is deur die wrede geeseling. Sy liggaam is bedek met bloed en rou wonde, waar die eisters van die geselsambok die vleis uitgeskeur het. Petrus bars in rou snikke en sy liggaam ruk onbedaarlik. Dan hoor hy die angsgille van sy meester as die soldate die ruwe eisterspykers deur sy hande en voete kap. Hy hoor die bulderende gelag van die priesters en fariseërs en al die kerkleiers. As Petrus weer opkyk, sien hy vir Jesus daar opgehuis aan die vervloekte kruishout tussen twee misdadigers. Daar naby die kruis herken Petrus vir Maria, Jesus se moeder, en haar suster, asook Maria Magdalena en nog 'n paar vroue van Galilea af. Johannes staan ook daar by hulle.
Petrus wens so dat hy ook die moed gehad het om hom by die bedremmelde groepie te gaan skaar. Das iets verskrikliks aan die broei, dit voel Petrus aan. 'n Snaakse, rooi skynsel in die lug maak hom kriewelrig en dit begin skielik donker word. Wat gebeur? Vra iemand naby hom beangs. Dit raak al donkerder en donkerder. Petrus voel die verskriklike beklemming om sy hart. Die honde blaf onbedaarlik en daar iewers heers paniek onder die skare. Teen 12:00 die middag is alles pikdonker. Die einde van die wêreld het aangebreek, kerm iemand onbedaarlik. Vrouens gil en kinders huil. Dis omdat hulle my meester gekruisig het, dink Petrus. Eers 3 ure later verskyn die son weer. Maar nog is dit nie die einde nie, want skaars is die eerste verskrikking verby, of Petrus hoor 'n onaardse gerammel. Dan begin die aarde onder hulle skud. Weer eens gil mense doodsbenoud. Van die groot klippe op die koppie word losgeruk deur die geweld van die skudding en rol deur die verskrikte skare. As Petrus opkyk, sien hy dat sy meester se kop vooroor hang. Hy is dood. Snikkend en verslae draai Petrus om en loop doelloos weg. Agter hom hoor hy die misdadigers aan die kruise in doodsangs gil van pyn. Hy hoor hoe dat die manne se bene gebreek word om hulle dood te verhaas. Petrus druk sy ore toe en begin hardloop om weg te kom van hierdie hel. Kom ons bid. Here, saam met Petrus ruk dit ook vanoggend in my binneste. Amen.